Dit is Dani. Dit is Dani. Huh? Hallo Dani. Oké, hallo. Dani is 'n wêreldreisiger en stralenjakker. Hy geniet het om op 'n stoel te kan sit, 'n tydskrif te lees, kort stappies langs die vroegoggendsee, goeie Suid-Afrikaanse kos en om altyd op hoogte te bly met die nuutste nuus. Hy geniet ook fonkelwyn in Parys saam met die mooiste mademoiselles. Dis reg ja, Dani het baie goeie smaak in rooiwyn. Hy drink pina colades met bikini meisies in die Bahamas. Hey, my ma kyk ook. Oeps, ek bedoel, hy bespreek die jongste kunsuitstalling oor 'n glasie wyn met die kritici in New York. Maar Dani, wat lyk jy so bek af? Man, ek mis die huis, braai, koeksisters en biltong. Maar Dani, die huis is nooit verder as jou slimfoon, jou tablet of jou rekenaar nie. Een klik en jy is dadelijk thuis, wêreldwyd. Wêreldwyd? Ja, wêreldwyd. Wêreldwyd is 'n webblad, Facebook en Twitter initiatief van AfriForum. Waardeur Suid-Afrikaners in die buitenland op hoogte bly van gebeure in hulle geboorteland. Wêreldwyd publiseer betroubare nuus en advies. Suid-Afrikaners deel hulle avonture en foto's met mekaar uit alle uithoeke van die aarde en geniet sommer net die lekker saamkuier in die kuberruimte. Maar waar is my biltong? Kalm bly, Dani. Wêreldwyd se wêreldgids help mense in die buitenland om Suid-Afrikaanse inkopies te kan doen. Klik op die plek waar jy is op die wêreldkaart en jy kan sien waar jy van ouma beskuit tot Mrs. Bol se bladjang en een of ander oom of tannie se koeksisters kan kry. Maar ook help met finansiering, Suid-Afrikaanse prokureurs, besighede en restaurante. Jou ouses in Australië kan selfs kyk waar sy Afrikaanse lesse vir haar kleingoed kan kry. Maar... Ja, Dani, jy kan ook kyk waar jy biltong in Londen kan koop. Dis nie wat ek wil vra nie. Wel nie al nie. Ek wil ook weet of kan ek my besigheid in die gids lys en wat dit wil kos. Besighede se besonderhede word gratis in wêreldgids ingesluit. Terwyl jy jou inligting instuur, kan jy sommer ook inteken op wêreldwyd se gratis nuusbrief. So ek kan al hierdie dinge doen met slegs 'n selfoon, tablet of rekenaar. Een klik wêreldwyd en ons kuiertyd tuis. Met biltong? Met biltong.